God en die wie by hom skuil. Tye soos hierdie moet ons geloof al sterker word. Ons geloof sal ons nie teleurstel nie. Kom ons wankel nie in ons geloof nie. Kom ons raak nie ontrou en lewe met onsekerheid nie. Ons lewe amper soos mense wat nie hoop het nie. Maar ek wil nie verseker, moenie die geloof van niks en vir niemand risikeer nie. Is die geloof en my geloof wat ons behoudenis is. Die woord van die Here is so vol van beloftes. Ons kan sy woord ons vergryp te maak in tye soos hierdie. En alles waarmee u worstel, alles wat u met onsekerheid maak, kry vanmôre die vrede van die Here. Vasthou aan die woord van God, wat vasstaan in alle tye. Hemel en aarde,